in die oog. Matteus 14 verse 24 en 25 sê: Die boot was reeds 'n hele aantal stadion weg van die land af en is deur die golwe heen en weer geslinger, want die wind was teen hulle. In die vierde nagwaak het hy na hulle toe aangeloop gekom op die see. Toe die disippels in die nag op die see van Galilea was, het 'n storm opgekom. Die boot is heen en weer geslinger tot die disippels beangs geword het. Toe het hulle Jesus in die storm buite die boot gewaar en kliphard geskree. Hy het egter by hulle ingeklim en die storm het bedaar, ook in hulle harte. Iewers in ons eie storm is die Here ook. As gevolg van die chaos om ons kan ons hom gewoonlik nie sien nie. In die middel van die storm is daar egter 'n stil sentrum. Daar, in die oog van die orkaan, is daar stilte en vrede. Daar kan ons die Here vind. As dinge woes raak, kan jy daardie stil sentrum in jou hart opsoek. Sluit die storm uit, sit stil, word stil en vind Jesus. Hy is daar. Kom ons bid saam. Altyd wagtende Meester, dankie dat U deur U Gees in my woon. U is nader aan my as my eie asem. Hoe is dit dan dat ek dikwels ver van U voel? Help my om eenvoudig stil genoeg te word, geduldig genoeg om U in my hart te vind, hoe tier daar ook al 'n storm daar buite. Amen. Die Here seën jou.